Hallo huisgenoot, ek is Carly Oosthuizen van Senekal en ek is 'n matriekleerder van Bethlehem Voortrekker Hoërskool. My juffrou Tiener gaan vir my meer as net 'n skoonheidskompetisie of 'n gesigvol grimering. Ek sien dit as 'n geleentheid om my boodskap na buite te kry en vir die wêreld te wys hoe tieners die lewe sien en verstaan. Ek is passievol om my vroulikheid uit te leef. Ek hou van mooi lyk en om mode na te volg. Oefen speel 'n groot rol in my lewe en dit is my belangrik om na myself te kyk en so ook ander meisies te inspireer om dieselfde te doen. Ons generasie leef in 'n wêreld waar tieners gedwing word om op alle aspekte te presteer. Die samelewing plaas so baie druk op tieners, veral meisies, waar hulle in boksies geplaas word en skoonheid nie altyd op hulle manier kan uitleef nie. Die tydskrif en sosiale media se meisie dra altyd die nuutste en die mooiste klere en grimering. Dit is waar ek as tiener meisie van die platteland opstaan en sê dat elke meisie moet streef na haar eie passie, na die dinge waarvan sy hou en die dinge waarin sy goed is uit te leef en nie jouself in die wêreld se boksie te plaas nie. Ek is 'n voorstander van natuurlike skoonheid. Skoonheid wat van binne na buite reflekteer. In die wêreld so is ek dalk net 'n 17-jarige skoolmeisie van die platteland met 'n hart vol drome. Maar binne my weet ek dat die Here vir my soveel meer bestem het en met soveel talente geseën het. En ek kan nie anders as om dit tot die beste van my vermoë uit te leef. My juffrou Tiener skep vir my die geleentheid om hierdie drome na te jaag en die leierskap binne my uit te leef. Ek wil vir ander 'n mentor en rolmodel wees en vir meisies wys dat dit moontlik is om van die klein dorpie hart en drome met die wêreld te deel.